Maar ons is besig om 'n unieke outobiografie te skryf met ons in die hede, op hierdie oomblik. Wat jy kies om nou te dink, wat jy kies om nie te dink nie. Jy weet, jy's besig om 'n stuk van jou lewe neer te skryf met dit wat jy doen. En dan kan jy later daaroor reflekteer en dit interpreteer en dit dalk in 'n dagboek of wat ook al, of in 'n storie inskryf. Maar het is eintlik jou lewe wat dit skryf. As jy vanoggend die voorreg het om hier te kan sit en asem te haal, moet jy weet, daar's 'n deel van jou storie wat nog geskryf moet word. En die Here sien jou as 'n medeskrywer. En miskien moet ons bid, Here, help my om die deel van my storie wat oor is, meer bewus van U teenwoordigheid en die groter plan te skryf. Here, gee dat my unieke kort storietjie ook in diens sal wees van die groter stories, soos Jakob en Ester en die ander karakters in die Bybelsin. En Here, help my dat ons 'n goeie einde sal skryf, wat sal voortleef selfs na ek weg is.